Is die karnivoor dieet gesond of is hy nie gesond nie? Dis die groot vraag. Ek is nou 7 jaar en 10 dae op die karnivoor dieet. Ek het my nie-alkoholiese vetterige lewer omgekeer met die karnivoor dieet, my hoë bloeddruk omgekeer. Ons help elke dag mense om ontslae te raak van hoë bloeddruk, tipe 2 diabetes en hulle kom af van hulle medikasies af in samewerking met hulle dokter. Die hoofoorsaak van hartvatsiekte is tipe 2 diabetes. Dis die heel hoogste risiko. Onder dit is metaboliese sindroom, omtrek oor die middel wat te groot is. Met die karnivoor dieet vat ons dit ook weg. Daar's 4 ander komponente wat saam metaboliese sindroom veroorsaak. Hoë trigliserides, 'n lae HDL, hoë glikosevlakke en 'n hoë bloeddruk. Die karnivoor dieet vat al daardie weg. Dis die tweede hoogste risiko vir hartsiekte. So, as jy wil praat oor is dit gesond, dan wil ek vir jou vra, is dit gesond om daai goeders weg te vat? Al daai goed wat ek nou genoem het. En natuurlik, jy weet, dit is gesond om daardie goed weg te vat, hoë bloeddruk, tipe 2 diabetes. Want dit is die hoofoorsake van hartsiekte. En ook, dit bring die karnivoor dieet, bring die insulien af. So jou insulienweerstandigheid gaan weg. En hoë vlakke van insulien is 'n groot probleem met baie probleme soos kanker. So jou insulienweerstandigheid gaan weg met die karnivoor dieet. As jy karnivoor reg doen, dan is dit gesond. Maar daar is 'n gevaar as jy karnivoor verkeerd doen. Dan kan jy hoë urinesuurvlakke verwag en jy kan dinge vererger. So ek stel voor, doen 'n coaching sessie met my. Ek coach al 6 jaar op die karnivoor dieet. Ons kyk na vetpersentasies, ons maak unieke aanpassings volgens jou situasie. My nommer is in die bio. WhatsApp my.